Alright mense, ek gaan nou weer dumbbell press doen vir die eerste keer in 'n rukkie. Ek ry al elke paar maande uit, net as ek voel okay, ek plateau nou 'n bietjie. So dan ruil ek uit en dan elke keer as ek weer ruil, dan is ek sterker as wat ek die vorige keer was. So dis net 'n lekker manier vir my om nog steeds te progress. Nou, ek gaan weer begin met die 35s, want die 35s doen ek al baie lank en dis half 'n veilige gewig om mee te begin. Want ek bedoel, ek gaan nie nou ewe skielik weer na die 40 kg dumbbells toe gaan nie. Flip it. Die dumbbell het my nou net geknyp. En dis nie baie lekker nie. Maar weet jy wat? Dis oukei. Okay. Daai was nog steeds 9 reps en ek dink ek gaan volgende keer dalk die 37's doen of die 40's, want as ek kyk hoe hierdie beweeg het, dis maklik. Ek bedoel, dis die eerste keer in hoe lank dat ek dit doen en dit beweeg nog goed. So oor die algemeen is ek bly daaroor.